Kom ons kyk na 'n voorbeeld van 'n galvaniese sel. Reg, ons het hierso, wat ons gaan doen, ons gaan basies net die selle ontleed, nie baie vrae daarvan nie. Net die sel ontleed, met ander woorde die reduksie halfreaksie, oksidasie halfreaksie, skryf die selnotasie en dan net die EMK van die sel uitwerk. So wat ons hierso het, is koper 2+ ione en sulfaat ione. En aan die ander kant van die sel het ons sink 2+ ione en nitraat ione. Nou, jy sal weet dat die sulfaat en die nitraat ione gaan nie reageer nie, so ons kan hulle net ignoreer. Die stadium is daar nie AQ by nie, so daar's nie water nie. Maar as jou elektrolyt en jou elektrode dieselfde is, met ander woorde, ek het 'n koperelektrode en 'n kopersulfaat elektrolyt, dan gaan water gewoonlik nie reduseer of oksideer nie. So jy hoef nie regtig daaroor te worry nie en hulle het net uitgelaat. Hierdie sal kopersulfaat oplossing wees en 'n sinknitraat oplossing. Reg. Nou het ek van die tabel af koper en sink afgehaal of uitgekopie en sommer gepaste daar vir ons. Kom ons kyk net gou waar hulle is. Sou jy kan sien daar, daarso is my koper 2+. So hy is plus 0,34. Sy potensiaal vir reduksie is plus 0,34 volts en sink is net so bietjie onder hom. Hier is hy. En sy potensiaal vir reduksie is minus 0,14. So daar's daai twee halfreaksies. So wat ons doen gewoonlik, soek die reduksie halfreaksie eerste. So ek gaan net kyk na hierdie potensiale. En dan kan ek sien dat koper het die grootste potensiaal vir reduksie. So aan die linkerkant van die sel, die blou gedeelte nou of die koperkant, gaan koper 2+ ione in die oplossing elektrone opneem en koper vorm. Sy potensiaal is hoër. Reg, so wat basies gaan gebeur, hier gaan 'n laagie koper plateer of vorm op daai elektrode. Jy kan albei reaksies omdraai as jy wil. En as jy jou oë oefen, gaan jy dadelik sien wat oksideer. I mean, die ander kant van die sel moet oksideer. Maar sou jy albei reaksies omdraai, dan lyk dit so. Koper oksideer nou in koper 2+ ione en gee elektrone af en daai potensiaal is minus 0,34, of sink kan ook oksideer en sink 2+ ione vorm en 2 elektrone afgee en daai potensiaal gaan plus 0,14 wees. As die reaksie omdraai, verander daai teken. En dit is dan duidelik dat die potensiaal vir sink om te oksideer hoër is. So hierdie sinkgedeelte gaan oksideer in sink 2+ ione en elektrone afgee. So as jy daai potensiale bymekaar getel het, hierdie een was nou 0,34 en hierdie een is plus 0,14, dan kry jy die EMK van die sel. En dis